Goeiedag allemaal. Die afgelopen week het ons stil gestaan bij Filippense 4 vers 4 tot bij vers 9. In hierdie gedeelte hoor ons 'n opdrag. Wees blij. En wees altyd blij. Hoe is dit moontlik? En die antwoord lê in daardie wees blij in die Here. Wat beteken dit? Beteken dat die mens se blydskap verder gaan as die glimlag op jou gesig. Beteken dat jou blydskap inherent diep in jou hart is. Nie noodwendig dit wat by jou gesig is nie. Nie noodwendig 'n glimlag of 'n traan nie. Maar dat daar is diep ondergrond onder die sigbare vastigheid is van ek is dankbaar en bly. Hoe kry ons dit reg? En Paulus sê om in die Here te wees is om bewus te wees van dat die Here naby is. Alles wat ons beleef is daarmee te doen dat die Here is naby. As 'n mens dan bekommerd is oor goed, so noem hy dit, dan kom ons met gebed. Want gebed is die manier hoe ons geloof konkreet uitspreek. Wanneer ons bid, sê dit al klaar dat ons glo dat die Here hier is. En wanneer ons bid met dankbaarheid, met vraag, met smeking, watter vorm van gebed mense ook al het, die gebed sê die Here is hier. Dan onthou mens, wanneer jy bid, dat jy perspektief kan kry. Dat jy perspektief kan kry ook, nie net vir hierdie kort stukkie van jou lewe nie, maar oor die groter deel van jou lewe en nog groter oor die groter deel van die ewigheid, omdat jy met God besig is. En wanneer jy in daardie verhouding met God is, dan is dit moontlik om bly te kan leef. Mag dit goed gaan hierdie week.